hier te wees om haar 55ste verjaarsdag saam met ons almal te vier. En ons is net familie hier vanaand. So ons is baie bly om u hier te hê. Vir jou omgee, jou onwrikbare geloof, 'n verskil in baie mense se lewens het jy al gemaak. En ons vier vandag God se goedheid, sy genade, sy trou oor jou lewe. En daarom kan jy, so Spreuke 31 sê, met hoop na die toekoms kyk. Nie omdat jy weet wat môre bring nie, maar omdat jy weet wie môre in sy hand hou. Successes, lift us in our setbacks, and remind us by example that kindness is not a performance, it's a practice. Ons dank die Here vir die voorreg om vir jou in ons lewens te hê as deel. En daarom streef jy altyd daarna om harmonie te bewaar. Jy kies Het is vir my vanaand 'n besondere voorreg om vir jou geluk te wens. Mag die Here se seëninge net op jou verjaarsdag rus. Is net regverdig om op te staan en vir die Here te werk. En jy kan dit nie anders doen nie, Sharon. En ons is trots op jou. Ons is baie, baie trots op jou. Sharon, vanaand, ek is vir jou dankie sê vir 'n vriendin. Ons het net ook gepraat en gesê ons kom vriendskap kom aan van standaard 6 goed af. Toe het toch ja, het is middeltes gegaan. Het is nie meer middeltes nie. Maar ons waardeer jou. Ons vriendin is lief vir jou. En ons sien uit vir 'n lekker aand. Ons sal vir ons roekeloos oorgee. Welkom weer eens hier by Sharon se 55ste verjaarsdag. Ons is nou net twee susters, so die band is baie, baie, baie close. Amen. En daar staan ons broer wat oor is, hy is nou Obuta. Thank you for all the love, for all the strength and the countless memories that we have shared over the years. You live in my house like you're a permanent family member. And my kids in particular truly, truly appreciate that. You bring a lot of joy to our family, to our household. Met die Here se genade sal ek vir 55 vier en ek dank die Here vir die geleentheid wat ek het om dit vandag te kan doen. Ek bedank ons Here en Meester vir 55 jaar genadejare op aarde. Alle eer en dank kom die Here toe. Aan ons kant af, ons wil net vir jou sê baie liefde en gesondheid vorentoe. Mag die Here nog jou toekoms verwesenlik. Geluk op die toekoms en mag daar nog baie, baie geseënde jare vir jou wees. En ons klink ons glasies en ons sê: She's a jolly good fellow. She's a jolly good fellow. She's a jolly good fellow. You're everything I try. Almagtige God en Hemelse Vader, as ons so kom, ons sit met dankbare harte. Here, dat U ons veilig tot hier gebring het. En soos ons gehoor het, as ons op 50 maniere 'n 55ste verjaarsdag kan vier, Here, kom doen ons dit in opgewondenheid. Opgewondenheid, Here, omdat ons hierdie byeenkoms in U naam kan begin het. En ons kan dit nou ook om seën in U naam om so af te sluit.